Ek het nou begin, ek het al die blaartjies en die detail wat ek wou gehad het, in swart pen het ek nou ingesit, baie min daarvan, vrees ek min detail, absoluut net die buitelyne. Ek gaan nou die potlood uitvee, en daarvan af gaan ek dan nou begin om die bord voor te berei, verskilder. Daar sy.